Baie Christene dink dat hulle lewens nie noemenswaardige verandering bring in die plek waar hulle beweeg, werk of is nie. En ons grootste mission is dat ons graag wil hê dat mense Jesus in ons lewens moet raak sien en dat mense hulle lewens in oogskou moet neem as gevolg van hoe ons lewe en is. Maar een ding wil ek vandag vir jou aanmoedig en dit is dat ons lewe, al is dit hoe gering, al beskou jy dit hoe gering, bring verandering in ander mense se lewens. Want as Christus in jou lewe is, moet daar verandering plaasvind. En dit gaan nie oor hoe goed of hoe sleg jy lewe nie. Dit gaan oor Christus en Christus in jou lewe. Jesus stuur die disippels uit op 'n mission. En dan sê hy vir hulle die volgende in Matteus 10 vers 40. Wie julle ontvang, ontvang my. En wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. So as jy beweeg en Jesus is deel van jou lewe, wie jou ontvang, ontvang Jesus en sien hom raak. En daarom moet ons altyd gedagte hou dat die wêreld verander vandag as jy vergeet van jouself en net daar is en fokus vir die behoeftes van ander. Dan verskuif die wêreld vir 'n paar mense in die regte rigting. Dan reën dit seën hier in jou omgewing. Jy weet, dit laat my dink aan die gedagte van, het jy al 'n punt gesien van die Namibiese woestyn? As dit nie reën nie, is dit droog en daar gaan nie veel aan nie. Tot daar 'n paar druppels val en jy sien die blommetjies wat opkom. Ja, blommetjies in die woestyn wat opkom. En dit is hoe ons lewe ook is in dieselfde trant. Dan laat ons toe dat die Here se Gees ander mense se woestyne met sy lewende waters oorstroom, sodat hulle woestyne met God se genade en liefde kan blom. Ons moet net daar wees, sodat mense Jesus in ons lewens raak sien. God bless.